Die volk van Israel trek deur die woestyn, moe bewe van vrees. Koning Balak stuur boodskappers uit, roep vir Bileam, laat hy hulle vervloek. Balak kyk neer van die berge af, sien tente so sterre staan. Hy hoor van oorwinnings in die woestyn en vrees wat nog gaan kom. Hy stuur goud en beloftes saam na Bileam die profeet, maar God spreek in die stilte van die nag. Jy mag hulle nie vervloek nie, want wat God geseën het, kan niemand breek. Wat God geroep het, sal vir altyd leef. Geen vloek teen Israel, geen woord kan God se hand keer. Hy verander duisternis in lig en oordeel in genade neer. Jesus, U is die grote seën, die koning wat sou kom uit Abraham se nageslag, bring die verlossing rondom. Bileam ry saam op sy donkiepad, met die engel in die weg, maar sy oë was blind vir die heilige vuur, tot die donkie omred. 3 keer draai die donkie weg, 3 keer slaan hy hard. Toe open God die dier se mond en breek die trots in sy hart. Toe gaan sy oë oop, hy sien die engel staan met 'n swaard van oordeel in sy hand en val neer voor God se naam. Geen vloek teen Israel, geen mag kan God se plan vernietig. Hy spreek lewe oor sy volk, sy woord bly ewig. Almagtig Jesus, leeu van Juda, ster uit Jakob voorspel. Die nasie sal die koning sien. Emmanuel. Hoe mooi is jou tente, o Jakob. So klink die Vader se stem, nie vervloeking nie, maar seën, nie vernietiging nie, maar hemelse lig vir mens. En uit hierdie volk sou Jesus kom, die redder van die wêreld. God verander vloek in redding deur die kruis van ons Here. Geen vloek teen God se kinders, wanneer hy sy hand uitsteek. Die Here spreek sy lewe uit en niemand kan dit breek. Jesus, U is ons seën, ons hoop, ons vrede, ons lied. Die God wat met 'n donkie praat, is dieselfde God wat ons vandag nog sien. Balak veroordeel bring, maar God het seën laat sin. En deur die woestyn van Numeri wys hy vooruit na Christus die koning.